wat vir Joe na skool toe genooi het. Maar dit was pre-Joe Black. Ja, ja. Nee, Joe Engelbrecht. Joe kry hom in die woensdag. Mm. En hy het mos nou baard en tattoos, mm. Dan luister die kinders vir hom, hulle is my gewoond. Yes. En die dag gee hy toe basically 'n praatjie sê van hoekom verander ons nie die norm in die skool nie. Ek meen as jy nou jou foon iewers vergeet, mm. Dan is dit al 'n trane dal. En sou iemand hom ingegee by die kantoor, dan gaan die kantoor tannie wees, kan jy glo die kind het hom ingegee? Ja. Dit moet wees, kan jy glo iemand hom gevat? En al kan ons dit nie in die wêreld daar buite skep nie, kan ons dit in hierdie vier hoeke van hierdie skool, dit is doenbaar, yes. Want dit is definitief in ons hande. As ons klaar oor 'n wêreld daar buite, maar ons kan dit nie eers in 'n skool met 'n steekproef van 1200 doen nie. Dan is daar geen hoop vir die wêreld daar buite. Exactly. En if you pledge to be that guy and to be that will stick your hand up safe. Ja. En al die kinders steek hulle hande op en